Vir die volgende paar dae ry ons langs die Weskus vanaf Port Nolloth, Kleinsee, Hondeklipbaai af deur die Namakwa Natuurreservaat en ons kamp wild langs die see. As 'n man in Port Nolloth en Hondeklipbaai is, moet jy Weskus vis eet. Vars gevang en voorberei soos net die Weskus mense dit kan doen. Sodra die cruiser se wiele die grondpad slaan, weet jy net dat die ervaring ongelooflik gaan wees. Maak seker alles is mooi vas. Vinnig skakel jy oor van grondpaaie na twee spoor sandpaaie wat al langs die see kus verby kronkel met uitsigte soos wat jy net in 'n tydskrif te sien kry. Onthou maar net om baie diesel en water saam te neem, want hier is jy verby kans 200 km op jou eie. Onthou ook, die sand maak jou masjien dors, baie dors. Hier moet jy ook nie jaag nie, want daar is niks so spesiaal soos 'n ontbyt wat jy langs die see maak of 'n koffie wat jy op hier rotse geniet terwyl die kinders in die ongemaklike koue water speel nie. Skemer verander die landskap en weer eens is daar geleenthede vir foto's en die uitwas van slegte gedagtes en 'n jaar wat 'n antagonistiese nasmaak in jou mond gelos het. Dis waarlik 'n plek in Suid-Afrika waar geen selfoon oproep jou aandete gaan bederf nie. In die natuurreservaat is daar ongelooflike kampeerplekke vir die overlanders met goeie windskuilings vir jou kampvuur. Dit is so dat die wind hier maar partykeer kan sleg waai en moet jy jouself maar daarvoor inrig. Daar is geen water of winkels naby en diesel is ook maar skaars, so jy moet jou pak ken en alles saamvat wat jy moontlik kan nodig kry.
Die aande kan lekker koud raak en die dae warm. Moet ook nie jou sonskerm vergeet nie, want die koue liggie wat daar trek laat jou soms vergeet dat die son eintlik baie warm brand. Soos altyd is dit beter om net meer as een voertuig te ry, want hier kan 'n man lekker vasval. Toch is die sand lekker en is daar nie groot uitdagings of plekke waar jy jou voertuig sommer kan beskadig nie. Oor die algemeen is jou mede-overlanders hulpvaardig en vriendelik. Voorwaar is dit 'n roete wat jou sal verslaaf laat aan overlanding, net soos ons daarvan hou. Sand, see en sand en lotion.